Wil jy verduidelik bietjie vir ons hierdie seisoen vir die Suid-Afrikaanse aardappelprodusent, hoe het hy verloop? Ons praat van een seisoen eigenlijk maar jaar op jaar van januari af, jy weet, maar as jy nou die produksieseisoen vat, waar die meeste van ons hulle self nou bevind het, het hy redelijk begin die mekaar loop, is so van vroeg in januari af, maar nie, met die hoë reënval wat ons gehad het, so. Die ouwens wat geplant het, het gesukkel om te plant, en die ouwens wat bezig was om uit te haal, het maar self leie probleme gehad, het, ons hoor baie van ons wat skade gehad het, is gevolg van die water, weet, so ek vermoed, oor die algemeen, denk ek, het sit een baie meer ingewikkelde seisoen vir die producenten gewees dat nou toe. Nou, in een jaar soos hierdie, waar ons baie meer reën gekry het, weet ons daaraan natuurlijk altyd die risiko's van patogene en van infeksie. Hoe kan een boer sy oes half bietjie meer beskerm, homself half beskerm teen hierdie risiko? Kyk, die groot bestuurproces begin by die aanplanting en miskien die grondvoorbereiding voor het ook, weet. En ons by Aardappels SA spandeer seker maklik 20% van ons begroting elk jaar net aan navorsing om boere te ondersteun om die regte route te volg, met natuurlijk ondersteuning van ons vennote. Maar die belangrijkste bestuur begin vooraf deur die regte type van grondontledings, grondbestuur te doen. Ek wil amper vir sê die grootste effect wat ook gaan hier na die tyd, as jy die product begin uithaal, is om jou productse kwaliteit so goed as moontlik te bestuur. As daar enigszins risiko van patogene verder op die aardappels gebeur, is het meeste van die tyd waar daarom gaan is een skade met oes en verpakking plaasvind. So ek dink goeie bestuur in termen van die uithaalproces so goed as jy kan. En dan soos wat die meeste van die boere doen, hoe gauw hulle product uitgehaal kan kry, binnen die sakke kan kry en in die mark kan kry. Hoe beter is het vir hulle om die kwaliteit so goed as moontlik te haal vanaf te kan handhaaf. Verder is hulle maar weer doorgedaan in die natuur wat dit dan betref, jy weet. Nadat ons aardappels geoes het, nou moet die product natuurlijk naar die verbruiker toe gaan. Hoe belangrijk is hierdie afsetinfrastructuur, jou vars producte markte, om doeltreffend jou product te versprei? Kyk, ek dink die verspreiding van die product na die vars producte markte is baie meer in die logistiek van die groothandelkopers oorgelaat. Jy weet, die markvloer is waar die meeste van die goed gebeur. Aan die einde van die dag, jy weet, is die communicatie tussen die boer en die markagent en die koper eigenlijk die kritische aspekte van die proces. Jy weet, as jy vooral nou soos wat ons gehad het, ons 'n druk tyd gehad het, probleme kry met communicatie daar, of 'n gebrek aan verstaan van die, kom ons sê, van die markvloerse kant of wat op die plaas gebeur en andersom ook, dan kry jy hierdie type van prysvolatiliteit wat ons nou op hierdie stadium ervaar het hierdie jaar. Ja, eintlik soos alles in die lewe is communicatie, die kardinale aspek natuurlijk van alles. Willie, baie baie dankie. Ek waardeer dit, dankie.